Stel jou voor jy staan in 'n veld van 'n goue oes, oorweldig deur God se voorsiening. Hoe transformeer dankbaarheid ons perspektief op die lewe? Hoe transformeer dankbaarheid ons perspektief op die lewe? Nou in oorvloedige lof. Jy is geseënd in God se oorvloed. Dis nou ons tema vir eerskomende Sondag. Ons gaan lees uit Psalm 65. Ontdek ons hoe hierdie Psalm die lewe se doel openbaar in aanbidding en goddelike ruimhartigheid. So asof ons saam met die psalmdigter wil sê, maar ek is geseënd in God se oorvloed. Ek is vergewe en die Here voorsien vir my. My lewe loop oor met lof en vreugde. Nou vriende, die teologiese doel van Psalm 65 leer ons dat God se soewereiniteit oor skepping en verlossing saamloop. Hy vergewe ons sondes, hoor ons gebede en seën die aarde met oorvloed, wat ons nooi om hom te vertrou as die bron van alles.